Hallo maatjie, jy is seker al reg vir nog een van ons Woelbos stories, né? Nou ja, hier is hy. Lekker luister en mooi kyk na die prentjies. Hartman Beer ken al daardie klank wat nou hier by sy huisie verbykom. Dit is Sampie Springkaan en as hy daardie sak op sy rug het, is hy alweer op pad iewers heen. En waarheen gaan jy hierdie keer? Vra Hartman Beer. See toe, lag Sampie. Ek is nou moeg vir Woelbos en baie verveeld. Ek het by Sarel Skilpad gehoor dat die see 'n wonderlike plek is. Sy neefie is 'n seeskilpad en hy het vir Sarel alles vertel van die see. Sina Slak het 'n tannie wat by die see bly. Sy is 'n seeslak. Sy is baie gelukkig daar. Selfs Sysie Slang sê sy vriend die seeslang bly al jare gelukkig by die see. Maar Sampie, al daardie diere hoort by die see. 'n Seeskilpad, 'n seeslak en 'n seeslang bly in die see. Maar het jy al ooit van 'n seespringkaan gehoor? Vra Hartman Beer. Nee, ek weet nie, maar ek gaan uitvind. Sysie sê as ek hierdie pad volg en vir 3 dae stap, sal ek by die see uitkom. Ek is seker daarvan die lewe is baie lekkerder daar by die see as hier in Ou Woelbos. En daar gaan Sampie Springkaan. Hy spring opgewonde want oor 3 dae begin hy sy nuwe lewe by die see. Hartman Beer het baie aan Sampie Springkaan gedink terwyl hy weg was. Hy het gewonder waar Sampie gaan bly en of hy gelukkig gaan wees. 'n Paar dae later is daar 'n klop aan sy deur. Dit is Sampie Springkaan en hy lyk woes, vol sand en baie maar. Sampie, is jy dan terug? Vra Hartman Beer. Jy was reg, Hartman Beer. 'n Springkaan hoort nie by die see nie. Toe ek daar kom, was daar net sand. Nie 'n enkele groen blaar nie. Die son was so warm en die warm sand het my voete gebrand. En ek wou 'n slukkie water vat. En gelukkig is hier baie water, het ek gedink. Maar toe ek 'n groot sluk vat, spoeg ek die water met 'n boog. Kan jy glo die see se water is sout? Dit proe of iemand emmers vol sout in die water gegooi het. Ek het Sysie se vriend die seeslang gesien swem en hy was baie gelukkig en glad nie bekommerd oor die sout in die water nie. En Sina Slak se tannie het vir my gewaai waar sy lekker op die rots gesit het. Al spoel die brander oor haar, val sy glad nie eers af nie. Ek het dit ook probeer, maar die eerste brander wat oor my gespoel het, het my tot op die sand uitgespoel. Sarel Skilpad se neefie, die seeskilpad, het gesê ek moet maar eerder terugkom Woelbos toe. Sprinkane hoort nie by die see nie. En hy was reg. Ek het gedink dit sal lekker wees om by die see te bly, maar daar is in die wêreld nie 'n beter plek vir my as Woelbos nie. Ai maatjie, ons dink partykeer dit sal lekker wees om op 'n ander plek te bly, maar soms is dit die lekkerste waar ons is, tussen goeie vriende en familie wat lief is vir ons. Kom ons kyk gou na vandag se woorde. Beer, huis, springkaan, sak, see, skilpad, slak, slang, pad, deur, sand, blaar, son, water, sout, emmer en rots. Vandag se letter is die letter S en hy lyk so. Springkaan begin met S. Daar is ook sak, see en skilpad wat met S begin. Wat van slak en ook slang, sand, son en sout begin almal met die letter S. Nou ja, dan groet ek eers. Kom kuier weer in Woelbos en kom luister na 'n lekker storie. Totsiens.